Andere, wil jy miskien net vertel wat het gebeur, en dan gee ons oor aan hom. Boetas, goeiemôre. Ek is die koördineerder daarso by Middelburg vir manne van die woord. Maar ek wil net vir julle vanaand vertel, ek het hierdie ervaring gehad, dat Zandrey my vertel het, dat wat gebeur het laas week in Vrydag, en ek het net gevoel, ek moet vir Dawie bel, en net vir my bietjie deel, en vir hom sê, wat het gebeur het, maar Zandrey gaan self vertel, maar al die eer maar net in die Here. En ek wil maar net vir Zandrey ook net sê dankie, jy weet, dat hy het gister vir my gesê, pa nie, ek is bereid, hy sal vanoggend paar woorde kan sê. Maar is lekker om vanoggend die by julle manne te wees, so voorreg, en ek sê vir julle baie dankie. Dan wil ek die praat hier so dat hulle kan hulle hoor. Dankie. Okay, baie dankie vir die voorreg wat ek het en vanoggend vir julle goeders kan vertel wat met my gebeur het. Het was laas donderdag aand het ek by my ouma gaan slaap op die plaas. Ek was, voordat ek gaan slaap, het ek gebid vir die Here en ek het hom gevra, hy moet vir my teken wys dat hy regtig bestaan. Ek het geweet hy bestaan, nooit getwyfel nie, maar ek het altyd gevra, hy moet vir my iets wys, ek wil iets sien. Want ek lees boeke van mense engele sien, of wat mense iets sien, en toe vra ek wil ook iets sien. En toe gaan slaap ek, en toe ek slaap, toe in my droom, toe sien ek sulke wolke, maar die wolke het was vol wolke, en toe het oop gegaan, so oop, en dit was so mooi helder blauw wat ek gesien het, dit was nie so, nadat het oop gegaan het, so donker, lig, blauw gewees, was ongelooflik, sal het nooit vergeet nie, en toe, nadat het gebeur het, ons had trompette wat geblaas het, en nadat het geblaas het, dus was so harde stem, wat mense sy name uitgeroep het, en ek het bykie angstig geraak, want hulle het nog nie my naam uitgeroep nie, en toe is so engel geklink wat name uitgeroep het, en toe vraag ek vir hom, maar wat van my, jy het nog nie my naam geroep nie, ek waan toe gaan ek nou, en toe sê hy, nee, moet jy nie waarin nie, jou naam is hier geskryf, jy sal hemel toe gaan, en toe word ek wakker, en toe ek so kyk, ek kon het nie geloen, ek dog ek slaap of iets, ek maak open toe, ek het my dood geskrik, toe sal engel wat reg voor my ouma in my kamer, in my ouma se kamer, by die tweede kas, toe staan hy so groot hier reg voor my, en ek kon het nie glo nie, ek skrik en ek sê, yes, ek dog ek verbeel my, ek het regtig nooit gedink dit sal gebeur nie, en toe ek wil opstaan, om te kyk of, ek wil nou die lig aansit en kyk of het nou regtig so kan wees, en toe, net toe ek wil opstaan, toe gaan my ouma se foon se lig aan, sy het die SMS gekry, en toe hy afgaan, toe is hy nie meer daar nie, toe kon ek hom glad nie meer sien nie, en het gelijk asof hy iets in 'n boek skryf, ek weet nie, hy was so groot, van die onder, van die grond af, tot en met die dak, amper in die dak in, en het sulke helder, ligte, blinkerige kleren aangehad, dit was ongelooflik, ek sal dit nooit vergeet nie, maar ek het my dood geskrik, ek het my verskriklik geskrik, en toe, en toe hy aan en af gaan, toe sê ek nie, maar het moet wees, want ek het hom nou gesien, so dit is nou wrachtig waar, ek kon het nie glo nie, en toe staan ek op, toe gaan vertel ek my ouma, ek het dit gesien, ouma, word wakker, opa, word wakker, ek het dit gesien, en my opa sê, wat het jy, engel gesien, hy het my eintlik eers nie geglo nie, maar nou glo my, en het was unbelievable gewees, ek kon het nie glo nie, dit het rarig gebeur, en ja, dit is maar eintlik wat gebeur het, en, dit is eintlik maar wat gebeur het, en ja, die Here het vir ons, en hy het my gebede verhoor, ek het hom gevra, ek wil iets sien, toe wys hy vir my, toe het ek iets gesien, en ek wonder net, as dit vanoggend gebeur het, as die trompette vanoggend geblaas het, en as die hemel van vandag oopgegaan het, en die engel het vandag gepraat, sou hulle julle name gelees het,